Oh, sweetie, I can see you having really big feelings about setting the house on fire, but would you like to talk about what your body is trying to communicate? Ekskuus tog, ek het nie mooi gehoor nie. Sê dit gou weer. Johannes Gerhardus Fredericus van Staden, kom hier. Nee, gaan wag jy maar so lank in die badkamer. Pappa kry jou nou-nou daar, hoor. Die polisie. Bel jy maar die polisie, dan praat ons weer as die welsyn jou kom haal, hoor. Ekskuus tog. Luister, ek klap vir jou dat die snot soos 'n das om jou nek hang, hoor. Wie is jou jy? Met wie dink jy praat jy, met die hond? Maar ek weet nie waar julle kinders van vandag so ingaan nie, want as my ma jou ma was, was jy al blind, stom en doof. Nee, jy moenie nou by my kom huil nie, dis jy wat nie geleer het nie. Ek is lankal deur matriek. As jy nie wil hoor nie, dan moet jy nou maar voel. Die lewe het ongelukkig nagevolge. Ek gee nie 'n hel om wat jou vriendinne mag en nie mag doen nie. Ek is nie hulle ma nie, ek is jou ma. Ek het jou in die wêreld ingebring, ek sal vir jou uithaal ook, hoor.